Goeiedag allemaal, die vijfde dag van 2021. Ek het een wonderlijke dag gehad en ik hoop baie van jullie kan ook so sê. Ek wil graag sê vir allemaal wat ziek is, wat niet wel voel nie, wens ik jullie allemaal gezondheid toe en ik dra allemaal in mijn gedachten en gebeden. En ik vraag dat ons allemaal moet voorzichtig wees met hierdie COVID. Dit is ernstig en dit raakt nou mensen na aan ons. Mijn gedachte voor die dag is nie oor COVID of oor siekte nie. My gedachte vir die dag is dat as jy baie op die pad is, baie ry, maak seker dat jou selfoon het 'n Bluetooth connection sodat jy op die kar se radio kan gesels hands-free, sodat jy nie hoef te konsentreer om jou telefoon vast te hou nie. En as jy boodskappe kry of WhatsApps kry, asseblief stop en lees hulle of gee dit vir die een langs jou. As daar nie iemand langs jou is nie, maak seker jy stop en jy lees dit. Moenie in die rij na jou foon kyk en boodskappe stuur nie, want na 'n split sekonde kan jy 'n gevaar wees vir ander of 'n gevaar wees vir jouself. So asseblief, die boodskap vir vandag is asseblief, hou jou telefoon 'n telefoon. Moenie jou telefoon gebruik as jy ry nie. Onthou, vroeger jare was die telefoon in die huis, dit was gekoppel aan 'n landlyn, so jy moes by die huis kom of by die werk kom om te kan bel. Deesdae is ons bevoorreg, ons kan in die kar bel, maar maak seker, jy stop as jy praat, maak seker as jy WhatsApps en boodskappe stuur, jy stop langs die pad. Onthou altyd om te sê, asseblief, dankie, jy is welkom, en onthou die glimlag maak 'n verskil in jou lewe, en ook aan 'n klomp mense met wie jy in aanraking kom. Geniet die dag en sterkte vir almal.